Goeienaand, broeders en sisters. Ek dink jy kan my vanaand hoor, is ek reg? Ek is bly, dankie Toby. Baie welkom aan allemaal van jy vanaand hier. Ons sê ook welkom vir diegene wat deur die internet ook deel het aan hierdie heerlike ontmoeting met die Here. Mag die Here vir ons werklik ryklik seën. Twee afkondigings vooraf, die collecte vanavond onder die dienst is vir die diakonale kas en die by die deure is vir die emeritaatsfonds. En dan eerskomende saterdagochtend is dit die Silver Seniors lente ontbyt. Dit begin 9:30 vir 10 uur, 9:30 vir 10 uur. Is allemaal baie, baie welkom eerskomende saterdagochtend. En dan broeders en sisters, gaan ek het sommer deel maak van die afkondigings. Ons nou sien dat ons die afgelope tyd heel wat by Elsies rivier was. En ek kom terug met een vol hart. En ek gaan een paar dinge met u deel. Ons het ook as gemeente gesê dat Elsies rivier een van die kerke is wat ons besonderlik wil bystaan en wil bemoedig, met wie ons een baie nou band het. En dit is nou een jaar en een half na Dani Marmanse oorlede, hulle evangelis wat oorlede is, een jaar en een half. En in hierdie tyd word die bedieningswerk in daar die gemeente deur ouderlinge gedoen, 5 van hulle in totaal. Hulle behartig die woordbediening, hulle behartig die katekisasie. Baie lidmate het na vore gekom en gesê, maar ek sal vir die kleinkies katekisasie gee. Ek dink wat die Here daar doen, is net ongelooflik wonderlik. Baie krachtig, baie sterk. Het my net weer laat besef wat se krag daar is, ook in die am van die gelovige. As een gelovige verstaan, maar ek is deel van die gemeente, ek het gawes ontvang, die Here wil hê, ek moet hierdie gemeente daarmee dien. Ja, dit is iets besonders, en vanoggend, hulle het nou nagmaal gevier, maar by hierdie geleentheid het 'n volwasse persoon ook belydenis van geloof afgelê. Hy is ook daarna gedoop. Vir hierdie gemeente iets besonders, want dis iemand wat hulle oor 'n paar jaar begelei het in die geloof. Die man is 'n docent aan Universiteit van Wes-Kaapland, hy beskik oor 'n doktersgraad. Maar was iemand wat deur lidmate stelselmatig begelei is in die geloof, en dit was groot vreugde toe hy vanoggend ook belydenis van geloof kom aflê. Dalk bietjie die groter prentjie by Elsies rivier, hulle die afgelope tyd, eindelijk was ons genoodsaak om die hele kerkterrein elektries te omhein. Dit is nou maar vanweë vandalisme op die kerkse dakke en vensters wat gebreek word. Dit het die gemeente self befonds, en met baie goeie resultate. Nog nooit weer 'n inbraak gehad, nog nooit weer vandalisme gehad nie. En nou is die volgende groot ding vir hierdie gemeente wat voorlê is, hulle dak gee heeltemal in, en veroorsaak geweldige reënskade binne in die kerkgebou, binne in die kombuis, die water stroom letterlik af. Nou dis 'n projek van 160.000 rand om hulle dak te vervang. En daarvoor het hulle gesê, maar ons gee 50.000. En ons hoop dat die klasses ook 'n groot bedrag gaan gee, sodat hierdie gemeente net weer hulle plek van samekoms, net weer ja, kan heel maak. Want dit is vir hulle 'n besonderse plek van by mekaar kom as gemeente. Elke keer as ons bydra tot die Bolandse Bedieningsfonds,
Die geld wat ons daar gee word gebruik vir sulke projekte onder andere. Dus u kan weet, dit wat u bydra word ook gebruik om werkelijk die gemeentes hier rondom ons van groot hoop te wees. Hulle is baie opgewonde oor dit wat voorlê. Kom ons begin ons ontmoeting hier met die Here met die sing van Psalm 43. Psalm 43, die derde vers. Send Heer uit hemelse geweste, u lig en waarheid neer op my. Laat die my bring na Sion's veste, want daar is my die allerbeste, waar ek die woning ingelei, my in die diens verblij. Dit is die derde vers van Psalm 43. O diepte van die rijkdom en die wijsheid en die kennis van God. Hoe ondeurgrondelijk is sy oordeel, hoe onnaspeurlijk sy wee. Wie ken die bedoeling van die Here? Wie gee om raad? Wie bewys om een guns zodat hij verplig is om iets terug te doen? Uit om en deur om en tot om is alle dingen. Aan hom behoort die heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Geliefdes in ons Heere Jezus Christus, genade, barmhartigheid en vrede, en dit kom van God ons Vader, en van Jezus Christus ons Heere, door die krachtige werk van die Heilige Geest. Amen. Ons lofpsalm is Psalm 84, ons sing daarvan vers 1 en 6, is bladsy 424, Psalm 84 vers 1 en 6. Yeah.
Kom ons lees vanavond saam, broeders en sisters, uit 1 Korintiërs 11. Ons lees vanaf vers 17 tot aan die einde van die hoofstuk. 1 Korintiërs 11 vanaf vers 17. Paulus sê, nou dat ek bezig is om voorskrifte te gee, daar is dinge wat ek nie prysenswaardig vind nie. Dit is dat julle samenkomste eerder kwaad doen as goed. Wat my vooral hinder, is dat daar, soos ek hoor, verdeeldheid onder julle is, wanneer julle as gemeente saamkom, en gedeeltelik glo ek dit ook. Daar moet trouwens partijskappe onder julle wees, sodat dit bekend kan word wie van julle die toets kan deurstaan. As julle dan as gemeente saamkom, is dit nie meer die nagmaal van die Here wat julle vier nie, want by die gemeenskaplike maaltijd eet elkeen gou sy eie eetgoed, met die gevolg dat party honger bly en party te veel drink. Het julle dan nie huise waar julle kan eet en drink nie? Of het julle nie eerbied vir die gemeente van God nie, en wil julle die armes verneder? Wat moet ek vir julle sê? Moet ek julle prijs? Hieroor prijs ek julle beslis nie. Ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelever het. Die Here Jezus het in die nacht waarin hy oorgelever is brood geneem. En nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my lichaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. Net so ook het hy na die maaltijd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nieuwe verbond wat deur my bloed beseel is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Elkeen wat op 'n ongepaste wyse van die brood eet of uit die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die sonde teen die lichaam en bloed van die Here. Maar elkeen moet eers homself ondersoek, voor hy van die brood eet en uit die beker drink. Want hy wat eet en drink, sonder om te besef dat dit die lichaam van die Here is, bring daardeur 'n oordeel oor homself. Daarom is daar baie swakkes en sieklikes onder julle, en sterf daar baie van julle. As ons onsself vooraf reg ondersoek het, sou ons nie onder die oordeel gekom het nie. Maar nou word ons deur die Here geoordeel en getuchtig, sodat ons nie saam met die wêreld veroordeel sal word nie. Daarom, my broers, as julle saamkom om nagmaal te vier, wag vir mekaar. As een van julle honger is, moet hy liever by die huis eet, sodat julle nie 'n oordeel oor julle bring as julle by mekaar kom nie. Die ander sake sal ek reël wanneer ek daar kom. Ons teksverse is net hierdie woorde van Paulus aan die Korintiërs ten opsigte van hulle nagmaalviering, die woorde wat hy sê, wag vir mekaar. En ek dink dit beklemtoon dat ons in die viering van die nagmaal nie net te doen het met die gebreekte lichaam van ons Here Jesus Christus nie. Maar wanneer ons nagmaal vier, het ons ook te doen met sy lichaam, ons medegelowiges, almal wat deur hom verlos is. En daarop wil ons vanaand bietjie daarop verder ingaan. En jy kan gerus kyk, ek gaan dit nou nie vanaand lees nie. In Sondag 28 van die Heidelbergse Katechismus, aan die heel einde haal die Katechismus ook weer vir Paulus aan, hierdie keer uit 1 Korintiërs 10. En dan sê hy hierdie baie belangrike woorde, omdat dit een brood is,
is ons allemaal één lichaam. Sien nie, dis waar het vandaan kom, in die nachtmaal het ons ook met die lichaam van Jezus Christus te doen, ons medegelovig is. Want ons het allemaal deel aan die één brood. Dit is 1 Korintiërs 10 vers 16 en 17. Voordat ons saam bid, kom ons sing uit Psalm 116 vers 1 en 2, bladsy 571. Psalm 116 vers 1 en 2. Onze hemelse Vader, dit is zondag vandaag. Dit is die dag van die Heere. Dit is die opstandingsdag van ons Heere Jezus Christus. En vandaag is U op soveel verschillende plekken die U kinders aanbid en verheerlik. Soveel verschillende plekken het die kinders gekomen tot verootmoediging voor u. Het die woord gehoor met een blijdschap, diep in hulle hart. Het die woord gehoor met de wil om dit te gaan leef midden in hierdie wereld. En Vader, dit het gebeur, ja, nie alleen op verskillende plekke nie, maar ook in verskillende gemeenskappe. Gelowiges is wat onder verskillende omstandighede leef en werk elke dag. Dit het vandag gebeur onder mense van verskillende kulture. En toch, Heere, was het een en diezelfde lof wat aan u gebring is. Was het u kinders, wat hier die krachtige werk van u geest, in dankbaarheid en in vreugde, u lof besing het, u aanbid het, wat werkelijk feest gevier het, oor hulle verlossing in Jezus Christus hulle Heere. Vader, as ons hieraan dink, of as ons dit met ons eie oë gesien het vandag, dan besef ons net weer, dat u kerk uit en uit die wonder van u genade is. Dat u kerk die wonder is, van die krachtige werk in mensense levens, dier die woord en dier die geest.
En ons dankie Here dat ons as gelowiges, dat waar ons mekaar ook al raakloop, en dat al kom ons uit verskillende omgevings en uit verskillende agtergronde, dat waar ons mekaar raakloop, ons daai wonderlike band beleef van ons geloof in Jesus Christus ons Here. En dat daai band so diep is, dat daai band mense aan mekaar bind, met 'n band wat ongelooflik heerlik en wonderlik is. Ja Here, al verskil ons in tale, al verskil ons in kulture, al verskil ons omstandighede baie keer drasties van mekaar, daar ervaar ons 'n eenheid met mekaar wat hierdie wêreld ons nie kan bied nie. Waarna die wêreld soek, waarna die wêreld verlang. Want dit is U wat ons aan mekaar bind in geloof en liefde en in toewyding. Dankie hiervoor. Dis wonderlik, dis heerlik dat ons ook dit mag belewe. Maar Vader, U het ons nie alleen kerk van ons Here Jesus Christus gemaak nie. U woon en U werk nie alleen in U kerk. U bewaar nie alleen U kerk nie. U het ook vir ons gesê, ek stuur julle hierdie wêreld in om 'n lig te wees, om helder te kan skyn in hierdie donker, stik donker wêreld. En ons wil werklik bid, Here, dat ons as gemeentes, verskillende gemeentes en verskillende omstandighede, dat ons hierdie, of dat ons iets van hierdie roeping sal verstaan, dat ons U sal hoor, dat ons nie hierdie roeping sal versaak nie. Ons bid vir elke gelowige, dat hy mag verstaan dat U hom geroep het, om waar hy werk, waar hy leef, om daar 'n lig te wees in hierdie donker wêreld. Ons bid dit vir mekaar toe. Want Vader, ons leef in tye en in omstandighede wat skreeu na gelowiges, wat 'n helder lig kan laat skyn, wat hoop kan bring. Help ons om ons roeping raak te sien. Wil U vir ons lei deur U Gees om dit met krag te doen? Ja, skenk ons die krag van U Gees wat ons nie lafhartig maak nie, wat ons nie vreesbevange maak nie, wat ons nie laat weghardloop nie, maar U Gees wat ons vervul met krag, met liefde en met selfbeheersing. Wil ons ook nou deur U woord help, Here, om dalk nog iets beter te kan verstaan en te gaan beoefen van die diep band wat U tussen ons lê as gelowiges, as U kinders.
wil die woord ook vir ons oopbreek. Bring ons net voor die absolute wonder, die Godswonder van die kerk. Nie net in sy bestaan nie, maar ook in hoe hy werk. Ons bid het om Christus ontwil. Amen. Ou liewe broeders en susters en kinders. Kan 'n mens op 'n totaal onwaardige wyse nagmaal vier? Iets wat nie tot eer van die Here is nie. Die antwoord hierop is ja, verseker. Paulus sê dit baie reguit vir die gemeente in Korinthe. Ek dink Paulus is self bietjie driftig as hy hieroor met hulle praat. En dit is asof Paulus vir hierdie gemeente sê, as julle nagmaal vier, moet julle besef, moet julle baie, baie goed besef, waaroor dit werklik gaan. Kom ons kyk vanaand in die heel eerste plek oor hoe die Korintiërs nagmaal gevier het. En dan in die tweede plek, waarom dit nie reg was nie, nie tot eer van die Here was nie. En in die derde plek, en daarmee help Paulus hulle, hoe dit voorkom moet word, wat hulle moet doen, om werklik die nagmaal van die Here te vier. So, in die eerste plek, kom ons kyk na die vraag, hoe het die Korintiërs dan nagmaal gevier? Nou, broeders en susters, en u weet dit, die eerste Christene het hulle onderlinge band met mekaar, hulle onderlinge eenheid in Jesus Christus, op 'n baie intense en op 'n baie konkrete wyse beoefen. Nou, een van die maniere was, hulle het baie gereeld agape etes gehou. Ons kan dit ook vertaal en sê, liefdesmaaltye gehou. As gemeente het hulle baie gereeld by mekaar gekom, dan het hulle saam geëet, om daai onderlinge gemeenskap met mekaar te vier en uit te bou. En hierdie liefdesmaaltye het dan heel spontaan oorgegaan, hier teen die einde, in die viering van die nagmaal. Dit was die liefdesmaaltye by die eerste Christene. Nou, vir hierdie liefdesmaaltye het elkeen van daardie gelowiges by sy huis eers gegaan en gaan kos voorberei. En dan het hy daai kos wat hy voorberei het, het hy saamgebring na hierdie agape, hierdie liefdesbijeenkoms van die gelowiges. En as hulle dan by mekaar gekom het, dan het hulle daai kos wat hulle saamgebring het onder mekaar verdeel. Dan het almal saam geëet. En onthou nou, daai ete het dan normaal, spontaan later oorgegaan in die viering van die nagmaal. Hierdie was 'n manier waarop hulle veral vir die armes gehelp het. Hulle medegelowiges wat dalk nie
baie kos by die huis gehad het, of min gehad het. Hulle kon kom. Hulle kon saam kom eet aan alles wat daar voorgesit is. Hulle het hy 'n bietjie gebring. Dalk nie eers genoeg vir homself nie. Kon hy dit bring, maar eet van al die kos wat na hierdie byeenkoms gebring is. Maar weet jy, hierdeur het hulle veral voorsiening gemaak vir die slawe. Onthou, baie van die Christene was nog slawe. Slawe wat vir mense gewerk het, wat lang ure gewerk het elke dag. Slawe wat dalk nog eers vir hulle eienaar moes kos voorberei, sê maar vir die aand of wat ook al, en dis nie geleentheid gehad het om self iets voor te berei nie. Was dit nie 'n wonderlike uitdrukking van hulle onderlinge eenheid as kinders van die Here? Nee, ek dink so. Was dit nie 'n wonderlike uitdrukking van hulle eenheid in Christus en hulle eenheid met mekaar as medegelowiges nie? Sê, dit was die gebruik in die vroeë Christelike kerk en ook in Korinthe. Maar weet jy nou het daar in Korinthe, het daar nou 'n lelike ding gebeur. Daar het nou 'n lelike ding na vore gekom in hierdie liefdesmaaltye wat hulle gehou het. Ons lees dat die meer gegoede lidmate het nie vir die armes gewag om saam met hulle te eet nie. Met hulle aankoms by die byeenkoms het die rykes dadelik weggeval en hulle het lekker geëet van alles wat saamgebring is, maar hulle het nie gewag vir die ander wat dalk later kom, wat dalk nog moes werk, soos die slawe nie. Hulle het dood eenvoudig by mekaar gekom, lekker gekuier, lekker gemeenskap met mekaar gehad. Hulle het nie gewag vir hulle medegelowiges nie. En hulle het heel waarskynlik geredeneer, hierdie byeenkoms gaan in wese oor die gemeenskap met Christus, dit wat later kom. Ons sal later saam nagmaal vier, is reg, maar kom ons eet. En die gevolg hiervan was dat die armes baie keer hulle ou bietjie kos moes eet as hulle by hierdie byeenkoms uitkom, of selfs moes honger ly. En ten diepste moes hulle die gemeenskap, die onderlinge band, geloofsband met hulle medegelowiges heeltemal ontbeer. En dit terwyl die ryk is en as hulle by mekaar gekom en geëet het, hulle totaal oorboord gegaan. Waarskynlik ook selfs te veel gedrink. En dis hierdie ding wat Paulus hier aanspreek. Paulus is verontwaardig. Ek dink hy is eintlik woedend as hy aan die Korintiërs oor hierdie saak skryf. Hy sê vir hulle, het julle dan nie huise waar julle kan eet nie? Maar julle kan eet en drink nie. Hy sê vir hulle, het julle dan nie eerbied vir die gemeente van God nie? Vir die res van die gemeente nie.
Hy vra vir hulle, wil julle die armes verneder? En dan sê hy vir hulle, hy sê hierdie soort byeenkomste, kan julle dan nie meer later die nagmaal van die Here noem nie. En dit is een byeenkomst wat eerder kwaad doen as goed, want dit die nie, die onderlinge band, wat Christus tussen julle gelê het nie, het weerspreek, ook een belangrike element van die nagmaal. Waarom was dit dan nie reg nie? Ek denk een mens kan sê, dit wat daar in die gemeente gebeur het, was in Paulus' een openbaring van liefdeloosheid, selfs van snoebisme, die ryk is teenoor die armes, en van hoogmoed. Dit het ook, as ons kyk na vers 18 en 19, dit het ook iets van die verdelingslyne wat daar in die samelewing van destyds gegeld het. Het dit as waar ook ingedra in die kerk van die Here. Het dit ingedra ook in hulle nagmaal viering. En dit terwyl Christus juis ons saamgebind het tot die eenheid in hom, een diep, diep geloofseenheid in hom. Wie wil nagmaal vier, om daardoor die Here se liefde te beleef? Wie wil nagmaal vier, om die Here se liefde te sien met sy oë in die tekens van brood en wijn? Wie dit wil proe, wie dit diep in sy hart wil beleef, ek is verlos in Jesus Christus, ek behoort aan hom. Maar wat nie ook bereid is om iets van daai liefde deur te gee aan ander nie. Hy eet en drink op 'n ongepaste wyse. Sy optrede weerspreek eintlik ons Here Jesus se bedoeling met die nagmaal. Want wat doen jy? Jy verag die liggaam van Jesus Christus. Sy kerk, sy diergekoopte gemeente, wat hy saamgebind het tot die eenheid. Dat God die Korintiërs sy manier van nagmaalviering nie goedgekeur het nie, het Paulus vir hulle baie duidelik gesê. Hy het selfs vir hulle gesê, dis die rede hoekom daar baie siek is onder julle is. Swak is. Sê, dit is die tuchtiging van die Here, omdat julle nie ernstig is, oor die geloofsband, die eenheid, wat die Here ook tussen julle gelê het nie. Ek het vir julle gesê, broeders en susters, ons het in die nagmaal met het, op het, ja, twee keer met die lichaam van ons Here Jesus te doen. Sy lichaam wat vir ons gebreek is, sy bloed wat vir ons vergiet is. Maar ek het ook te doen met sy lichaam in my mede gelowiges. Ek het nie die een sonder die ander nie. As geen eenheid met Christus,
sonder ook 'n eenheid met mekaar nie. Want ons is saam sy liggaam. Die een mag nie op die ander neersien nie. Die een mag die ander nie minder belangrik ag in die gemeente van die Here nie. Iemand mag miskien baie meer besit as ek, of baie minder. My medegelowige mag dalk oor sekere goed totaal anderster dink as ek. Dit mag dalk iemand wees wat in sonde geval het en deur die krag van die Heilige Gees daaruit opgestaan het. Maar hy is net so kind van die Here, soos wat ek en jy is. God het hom en haar net so lief, soos wat hy my lief het. En hy het ons allemaal saamgebind in hom, tot sy een lichaam. En hy wil hê dat wanneer ons nagmaal vier, ons dit ook sal doen, in 'n liefdevolle eenheid met mekaar, saam as kinders van die Here. Wat sê Paulus vir die Korintiërs, hoe kon hulle dit voorkom het? Hy sê vir hulle, as julle maar vooraf reg ondersoek het. En dis 'n belangrike punt, ook in ons nagmaal viering. Ons praat heeltyd van die selfondersoek. Paulus sê vir die Korintiërs, as julle vooraf baie eerlik na julle lewe gaan kyk het, na julle lewe in die lig van die woord van die Here, so julle gesien het, ons wil die liefde van die Here smaak, ons wil dit proe, ons wil dit beleef, maar ons optrede trek streep deur ons eenheid in Christus. En daarom die hele tyd, ook uit die woord van die Here, daai oproep van Paulus, voordat julle nagmaal vier, doen self ondersoek. En ek dink dit moet ons, broeders en susters, elke keer weer, elke dag, maar ook besonderlik voordat ons nagmaal vier, ons die vraag laat afvra, beoefen ek werklik die onderlinge liefdesgemeenskap met my medegelowiges? Ken ek hulle omstandighede, of wat doen ek om op hoogte te kom van hulle omstandighede, sodat ek kan help, sodat ek kan bemoedig, sodat daar werklik sprake kan wees van die onderlinge gemeenskap tussen kinders van die Here? Dink 'n ander belangrike vraag wat die mens vir jouself moet afvra. Is ek nederig? Is ek in my eie oë die grootste sondaar wat daar is? Of kyk ek dalk uit die hoogte neer? Dink dalk ek is beter as ander. Dink 'n vraag wat 'n mens vir jouself moet afvra, maar is daar by my
opofferende liefde vir God se ander kinders. Of is ek dood eenvoudig selfsugtig? Draai my lewe net om myself. Of my eie voordeel. Is daar opofferende liefde by my? Was geen eenheid met Christus aan die nagmaalstafel, broeders en susters, sonder eenheid ook met mekaar nie. En daarom moet ons hieraan werk, moet ons dit koester. Mag ons grootliks hiervan erns maak. Ook elke keer as ons gaan nagmaal vier, sodat dit ware nagmaal sal wees, God verheerlikende fees, waarin hy sy gemeente sien as sy liggaam, saamgebind in liefde met mekaar. Dan sal ons versterk huis toe gaan. Dan sal ons opgebou in ons allerheiligste geloof terug gaan huis toe. Want, en ek ken hierdie uitdrukking, waar liefde woon, daar gebied God sy seën. Mag ons vierings van nagmaal, mag dit werklik spreek en getuig in ons omgang met mekaar van ons eenheid, van ons saam met mekaar deel hê aan die een Here en sy genade. Amen. Kom ons sing Psalm 133. Daarvan vers 1 en 2, dis is bladsy 651, Psalm 133 vers 1 en 2, en daarna gaan ek vir ons saam bid.
Ons hemelse Vader, ons dank je dat ons deel kan hê deur die geloof aan ons Heere Jezus Christus. Maar dat U ons ook wonderlik aan mekaar gebind het. As die diergekoopte kinders. Dat die eenheid is van ons geleed. Dat U ons roep, bewaar dit, koester dit, wacht van mekaar. Vader, wil U ons hiermee help? Wil U ons hierin lei deur U Gees, sodat U lof ook daardeur verkondig kan word? Maak ons oë oop vir mekaar. Maak ons harte vir mekaar oop. En dankie dat ons om ons kan kyk en mekaar kan sien en weet. Hier het ek iemand by my, langs my, saam met my, gegee deur die Here vir my te bid, my te bemoedig, my te lei, my te help. Mag ons so ook na mekaar bly kyk. Ons bid dit om Christus ontwil. Amen. Na die kollekte sing ons uit Psalm 134. Ons sing daarvan al vier die verse. By vers 3 of by vers 4 verander ons net die woorde U telkens na ons. Met ander woorde, ons bid saam die seën van die Here oor ons af. Dit is by vers 4, maar ons sing daarvan al vier die verse.
Kijk nou hoe die Heere vir u seën en mag, mag dit elke dag van hierdie nieuwe week vir jou een kracht, een bron van blijdskap en troos wees. Die genade van ons Heere Jezus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Geest is met u allemaal.